Fee, you knew the commitment. Goeiedag julle. Ons is by week 3 van ons leierskapskursus. Verlede week het ons gepraat oor die invloed wat jy het op ander. Het jy so 'n bietjie oor hierdie week opgelet hierna? Vandag praat ons oor integriteit. As jy wil groei in jou leierskap, moet jy weet dat leierskap bestaan uit verskillende aspekte. En die belangrikste hiervan is integriteit. Maar wat is integriteit? Kortweg gaawe, dit is om eerlik te lewe sodat dit wat jy sê en dit wat jy doen ooreenstem en dieselfde is. Ken jy dalk iemand wat jy al gedink het Ja, baie persone is reg maar fake. As hulle by hulle vriende is, sê en doen hulle een ding. As ons by mekaar is, sê en doen hulle iets anders. Hulle is nooit dieselfde nie. Om fake te wees is die teenoorgestelde van om met integriteit te lewe. Om met integriteit te lewe beteken om nie fake te wees nie. Dis 'n baie belangrike karaktereienskap van 'n goeie leier. As jy so lewe dat dit wat jy sê en dit wat jy doen dieselfde is, sal die mense om jou begin om jou te vertrou. En dit is wat 'n goeie leier maak. Ek deel weer vandag met julle 'n storie, die storie van Josef. Die short version is soos volg. Josef het 'n klomp boeties gehad wat nie van hom gehou het nie. Op 'n dag besluit hulle om van hom ontslae te raak gaan ons hom verkoop as 'n slaaf. Laai hom toe op die kamele en hy is toe Egipte toe. In Egipte gaan werk hy toe met 'n man by 'n man met die naam Potifar. Hysoo het Josef toe 'n keuse gehad wat hy moes maak. 1 Hy kon sit en sulk oor sy situasie. Hoekom is niemand lief vir hom nie? Hoekom moet hy 'n slaaf wees? Hoekom hoekom hoekom? of twee hy kon besef dat selfs in hierdie situasies God by hom en daarom sal hy met integriteit lewe. Hy sal die beste slaaf wees wat hy kan wees. Hy sal doen dit wat hy sê hy gaan doen en dis wat hy besluit het. Ek weet nie as ek in Josef se skoene was of ek daai selfde besluit kon maak nie. Maar hy het hy het besluit om met integriteit te lewe en Potifar het dit raak gesien. Op 'n dag het Potifar besluit om hom die meester van sy hele huishouding te maak. Hy het vir Josef in charge gesit van alles wat hy besit het. As gevolg van sy leefstyl Potifari het raak gesien dat hy vir Josef kon vertrou. Op 'n stadium is Josef Joos te ook getoets. En manne, julle sal verstaan, hierdie was seker die moeilikste toets wat Josef kon gehad het. Potifar se vrou het vir Josef begin ogies maak. As jy verstaan wat ek bedoel. Josef het weer eens 'n keuse gehad. Gan hy val hiervoor? Of gaan hy nog steeds doen en leef dit wat hy sê? Dit kan moeilik wees om jou eie integriteit te ontwikkel. Jy moet committed wees om die regte ding te doen, selfs al beteken dit dat dit jou iets sal kos. Vir Josef, hy het gekies om die regte ding te doen. Potifar se vrou het gehyok, Potifar het sy vrou geglo en Josef het in die tronk opgeëindig. Maar God het raaksien wat Josef doen. God sien raak wanneer jy die regte keuse maak. Om met integriteit te lewe sal jou beloon in die lang termyn. God weet wat is jou intensies. God ken jou hart en hy help jou om die moeilike keuses te maak. So, hoe kan jy sommer nou toets hoe goed lewe jy met integriteit? Maklik. Antwoord vir jouself hierdie vier vrae. 1. Hoe hanteer jy ander mense as jy weet jy gaan niks daarvoor kry nie? 2. Is jy dieselfde by jou vriende as wat jy is wanneer jy alleen in jou kamer is? 3. Hoe maklik erken jy dat jy verkeerd was? salfs voordat iemand dit vir jou uitwys. 4 Is jy bereid om verantwoordbaar te wees aan ander oor dit wat jy doen? Ons preek vir die week kom uit Spreuke 10. In vers 9 staan daar: Mense met integriteit loop 'n veilige pad, maar hulle wat verkeerd doen, sal blootgestel word. In kort Om 'n leier te wees beteken om met integriteit te lewe. Dit kom nie van selfs spreekend nie. Jy moet kies of jy die regte ding gaan doen of nie. Jy kan groei in jou leierskap deur te oefen. Wanneer jy met integriteit lewe, bou dit vertroue by die mense om jou. Onthou, God het jou geroep om 'n leier te wees. My losjou nie om dit alleen te doen nie. Vra hom elke oggend: Here, help my vandag om met integriteit te lewe.